Goeiemôre geliefdes en baie welkom by ons oordeenkings vanoggend op hierdie donderdagoggend, die 6de Januarie. En ons is by Amos 3. Luister na die woord wat die Here teen julle rig, Israeliete. Teen al die stamme wat hy uit Egipte laat trek het. Ek het net vir julle uitgekies uit al die volke van die aarde. Daarom sal ek julle straf oor julle son. Sal twee saamloop as hulle dit nie afgespreek het nie? Sal een leeuw in die bos brul as hy niks het om te vreet nie? Sal hy in sy boerplek roep as hy nie gevang het nie? Sal een voel in een wip op die grond val, as daar nie vir my struk gestel is nie? Sal een wip op die grond toeklap, as dit nie iets gevang het nie? Sal daar in die stad op een ramsoring geblaas word, as die inwoners nie geskrik het nie? Sal daar een ramp oor een stad kom, as die Here dit nie gebring het nie? Die Here God doen niks, as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars die profete nie. Die leeuw het gebrul, wie sal nie bang wees nie? Die Here het gepraat, wie sal nie as profeet optree? Vriende, in hierdie gedeelte, kom lê die Here die klem daarop dat hy het die Israeliete gekies. Maar daarom is hulle syne. En daarom moet hulle optree soos hy wil. En daarom het hy die reg om hulle te straf. En dan noem hulle 'n hele paar goed wat sal twee saamloop as hulle nie afgespreek het nie. Hier is 'n hele spul goed wat genoem word wat amper gegewes is. Dit is hoe dit is. En dan kom sy net so. Sal daar nie een ramp oor die stad kom, as die Here dit nie gebring het. Maar, hier kom hier die ongelooflike ding. Hy sê die Here sal niks doen, sonder dat hy eers sy besluit aan sy dienaars en profete bekend gemaak het. En dan hierdie vers 8. Die leeuw het gebrul, wie sal nie bang wees nie? En ek gaan dink bykie die gebrul van die leeuw. Kondou en Ado, sit ek in my motor, en die leeuw brul, en dan raak jy bang. En jy is veilig in die motor, jy kan jy niks maak. Maar die feit dat die leeuw hier brul, maak jy klaar bang. En nou sê hy, net so die Here het gepraat, wie sal nie as profeet optree? En dan moet die Here het gepraat, dan moet hy as profeet optree. Maar daarom moet ons luister. Vriende, so ek dink, elke keer, wanneer jy na 'n preek gaan luister, wanneer jy die woord van die Here hoor, wanneer jy oordenkings soos hierdie luister, dan gaan jy jouself moet afvra, is hierdie die woord van die Here? En as dit die woord van die Here is, dan moet ek en jy luister. Amen. Here, ons het dit mos nie werd dat U aan ons dink nie. Hoe nietig is ons lewe? Hoe nietig is ons pogings om lief te hê? Hoe nietig is die pogings om regverdig te wees? Hoe nietig is ons aansprake op sukses? Hoe nietig is ons aansprake op mag? Hoe flauw is ons volharding in die geloof? Here, wat kan ons voor U sê? Want in U teenwoordigheid is magtiges niks. Is beroemdes asof hulle nie bestaan het nie. Geleerdes asof hulle sonder kennis is. En slimmes sonder insig. In U lig is die meeste van ons dade selfsugtig. En daarom sinloos en oppervlakkig. Here, al wat ons na U kan bring, is ons ontblote hart, wat soek na vergifnis, vrede, en 'n woord uit U mond. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n mooi dag hê. Totsiens.